Hi, hello, my name is Thabo Olivier and today I'm going to show you how to take eggs and use them to grow seedlings in. This whole presentation is going to be in Afrikaans, but if you do not understand Afrikaans, do not worry, because the visuals are explanatory enough for you to be able to do it. So eerstens moet jy gaan eiers kook. Sodra die eiers gekook is, gebruik ek hierdie apparaat om die dekseltjie van die eier af te haal. Kom 'n bietjie nader dan wys ek jou hoe werk dit. Hierdie apparaat sal die dekseltjie afhaal. Nou eet ek 'n eier. Wat ons nou wil doen is ons wil 'n eierdop gaatjies insit. En die gaatjies is nou in. Nou gaan ons grond insit. Nou sit ek fyn gemaakte grond binne elke eierdop in. Nou gaan ek die sade plant. Om die sade te plant, maak ek vir my 'n gaatjie in elkeen. Dan plant ek 'n saad in elke gaatjie. Ek maak hulle dan toe, maak net seker hulle is onder toe en druk hulle net liggies toe. Maak die grond liggies nat en binne 'n kwessie van 4 weke het jy sulke saailinge.